Dis sy, laat ek net gou-gou hier regmaak. Hallo, hallo, hallo. We are live. Dit is Vrydag. Oeg, kyk hoe lyk my hare. Ek moes dit seker ook eers gecheck het. Anyway, oeg, genade, ekskuus julle ouens. It's Friday, it's live day, dis live dag. Ons is live hier op Roan Road to Riches en vandag praat ons oor 'n hele paar goed alweer. Ek love nogal hierdie lysies ding, want dit hou my konstruksie aan die gang en ek weet dan presies waar ek is elke keer. So ek werk deesdae van lysies af hierdie jaar om my lives te doen, want hy loop en vloei net vir my lekkerder en dan hak ek ook nie so vinnig vas nie, want as ek dan vashak, dan weet ek presies waartoe om terug te gaan. So, ek het vanoggend 'n video gelos wat sê vandag praat ons oor die copy and paste method as ook die content structure. So ek hoop jy stick around vir dit en ons praat ook oor, wat was die ander ding? O, hoe om jou hele besigheid te automate 100% for free met 'n system wat verniet is, verniet is. Okay, so ek het geen experience nie, lang storie kort. Ek het geen experience nie. Ek het 2 jaar terug, amper 2 jaar terug my aanlyn besigheid begin en ek het niks ekstra betaal om dit te automate nie en vandag gaan ek vir jou wys hoe. Eerstens wil ek dan net vinnig sê baie welkom aan almal wat kyk. Waar kyk julle vandaan? Dis Vrydag. Wat maak julle? Where are you watching from? Ons praat van Suid-Afrika af. So ja. Dit is hoekom ek Afrikaans praat, want as ek Engels praat, dan knoop my tong partykeer en dan sukkel ek om oor my woorde te gaan. So ja, let's kick things off. Eerste wil ek vra, if you are new here, like the live. Al klaar. Jessie, dankie. Wow, Jock, dankie vir die likes. As jy nuut hierso is, drop daar in die comments, sê daar hallo, dan kan ons vir jou hallo sê, van waar af is jy en al daai lekker dinge. Dankie vir al die likes, Jock. Ja, so. Soos ek gesê het, ek het 2 jaar terug het ek, of althans met COVID het ek my werk verloor, soos baie mense maar daar buite het. En ek moes 'n plan gemaak het om aanlyn geld te maak, want ek het besef alles wat toegemaak het, het aanlyn begin gaan, so ek kort 'n aanlyn inkomste. En dit is toe juist waar ek begin soek het. Lang storie kort, ek het toe nou eventually uit desperaatheid uit vir 'n paar scams geval, want ek het nie die kennis gehad van al hierdie aanlyn goed nie en hoe om dit te doen en wat om vooruit te kyk en al daai goed. So tot ek eventually op 'n TikTok afgekom het van 'n ma in Suid-Afrika wat letterlik al my boksies afgetik het. Sy maak in US dollars geld, sy werk 'n paar ure 'n dag, sy het haar eie besigheid, sy het haar werk gelos. Sy spandeer tyd met haar familie, sy het haar eie lewe terug en sy is basically so oud soos ek. So ek wou geweet het hoe die hel kry sy dit reg en dit is toe wat ek begin investigate het en ek het 'n paar webinars deelgeneem wat ek vrae gevra het en my antwoorde gekry het en clarity actually gekry het, nie net vrae en antwoorde nie, clarity. En nog steeds het ons nie agtergekom dis 'n scam nie. Ag nee man. Ek gaan sommer al klaar piepie in my broek, sommer so vroeg al. As hierdie, kom ek begin gou-gou vinnig, nê. Nee. Ek het al geval vir scams in die begin. Stormy, ek gaan jou nou antwoord. Hoekom doen jy nie BPO nie? Ek gaan jou nou antwoord. Ek het al vir baie scams in my lewe geval, baie aanlyn scams. En in die eerste plek, as hierdie 'n scam was, sou hulle nie elke liewe dag in die community doenig en beskikbaar gewees het nie. OK. Nommer 2, ek sou elke keer nog meer geld moes insit in hierdie besigheid in. Ek sou met allerlei schemes en valshede moes advertensies betaal en al daai goed. Ek het vandat ek begin het nog nie een keer enige geld weer uitgehaal nie. Waar in die vorige scams moes ek elke keer nog 'n bietjie geld uithaal, nog 'n bietjie geld uithaal vir dit, nog 'n bietjie geld uithaal vir dit. So weet jy wat? Dan gaan ek nou asseblief vir jou sê, nê, nee, ag nee man. Dis nog 'n groter scam as die goed. Ek waardeer al jou comments en ek waardeer al jou vrae. Maar as jy nie kan saamwerk nie en as jy nie kan sien hoe hierdie actually mense se lewens verander nie, dan vra ek jou asseblief nou om van my live af te gaan, want ek gaan julle begin blok hierdie jaar. Ja, Stormy, ekskuus, nou is ek terug by jou. Ek wou ook geweet het wat is 'n BPO? Baie dankie, Boris, vir daai vraag. Wat is BPO? So as Stormy ons kan antwoord met wat is 'n BPO? Business Process Outsourcing. Ja, nee, ons nee. Ons nee. Ons nee. Ek wil nie met die nee nie. Wie is dit? Ek ken nie dit af van. Nee, is 'n kind, wat doen jy? Trekkig. Hoe haal ek jou af? Dankie. Verander die mense se lewens nie, dis net nog 'n scam. Nou wat beteken is ek dan wat hierso sit 'n scam? Want dit het letterlik 360 grade my lewe verander. In minder as 2 jaar. Less than. Jy sal beter vaar in 'n BPO. Stormy, ek het gevra wat is 'n BPO? Ek wag nog steeds vir 'n antwoord. O, business process outsourcing. Ek verstaan nog steeds nie wat dit is nie. Ek sal dit moet gaan Google en dan sal ek kyk wat dit alles behels. 360 grade verander het, dan is jy op presies dieselfde plek. Go figure. Okay, seker dan nou maar in jou oë. Ek sê dan nou maar vir jou God bless en goodbye. Ek is nou klaar. Glo wat jy moet. Okay. Anyway. Plus nou nog 'n ding, shit, ek moes dit eintlik vir hom gesê het ook. Ek het my hele besigheid plus my online store. My online store het ek van scratch af gedoen. Niemand het my gehelp met dit nie. My besigheid se website het almal vir my die of het ek die templates gekry. Ek het dit net so ingesit en daar was my website klaar vir my gedoen. Goed. Daarna toe het ek 'n paar maande, seker so 4, 5 maande daarna, toe het ek eventually my eie online store gelaunch. My eie online store wat niemand my mee gehelp het nie. Niemand het vir my die templates gegee nie. Niemand het vir my gesê wat ek moet doen of waar om te gaan nie en hy hardloop ook 100% op automations for free. Stormy, ek gaan ja en ek gaan bietjie Google en so aan. My hele besigheid geautomate for free, waar as dit 'n scam was, ek het al, soos ek gesê het, het ek al vir baie scams geval, online scams. In die eerste plek, mens weet nooit wie sit aan die einde van daai computer of kamera of boodskap nie, want jy het nooit 'n gesig om by dit te plaas nie. In die tweede plek, dit is moer moeilik om met enige iemand in kontak te kom. Die gleufdassie. Sjoe, maar jy lyk so 'n bietjie turbo gay, my chomma. No hate, just honesty. Skarbel, ek is. Wat het my sexual preference met online besigheid te doen? Dit is wat ek ook nie kan verstaan nie. As ek nie met jou slaap nie, het dit mos niks met jou te doen nie. Also, no hate, just honesty. Anyway. So, ek het geleer om my hele aanlyn besigheid te automate waar dit my niks ekstra gekos het nie. Mithrander, wat? Mithrander, Jas Queen Slay. In elk geval vra ek niemand wat julle sexual preference is nie. I mean, really, grow the fuck up. Ons bly in 2026, word wakker, mense. Wakker skrik. So as ek reg verstaan, doen jy ook BPO. Nee, ek doen nie BPO nie. Ek moet navors en kyk wat dit is. Ek doen my eie besigheid waar ek niks of niemand se toestemming nodig het vir enigiets nie. Ek run my goed myself. Dit alles hardloop op automations. Dit is hoekom ek dit reg kry om in 2 ure my werk klaar te kry. En ek het nie eers produkte nodig gehad om my besigheid te begin nie. So, ek het 'n one-time investment gemaak en ek het letterlik alles so op 'n silwerskinkbord vir my gekry en ek het begin. Content maak en ek het begin copy en paste ads doen op free sites, soos wat ek geleer is, en 7 maande later toe het ek 'n boodskap gekry wat gevra het: "O, ek dog jy het die hele program, ek stel nie net belang in een nie," en toe kry ek vir haar die hele program en dit is toe wat ek my hele besigheid kon upgrade na 4 income streams in plaas van 1 in 7 maande. So. Ek is al te veel gescam met 'n klomp tos, soek iets wat werk. Skarrebol, dit is juist wat ek aan die begin van hierdie amper sê ek freebie, aan hierdie live gesê het. Ek was ook te veel gescam in my lewe al en ek het geen experience in online goed nie, so dit is hoekom ek bang is vir dit en bang was vir dit. Maar ek op my website, as jy nou na my website toe gaan, gaan jy dadelik in jou inbox 'n free blueprint kry. Ek vra jou geen geld vir dit nie. So in die eerste plek, waar's die scam dan? Ag nee man, wat ek klaar geblok het. My blueprint is 100% absoluut verniet. Sodra jy jou e-mail insit in my website, dan kry jy hom dadelik in jou inbox. Daarna gaan dit na 'n video toe wat my mentor en die creator van hierdie program, wat nou al hierdie ding vir 3 jaar doen en sy het nou al 7 figures geëarn, nie net meer 6 nie. Sy bly in Kansas. Sy gaan vir jou so 'n klein videoetjie verduidelik van presies hoe die program werk en dan is daar vier programme waarna jy kan gaan kyk. En ongelukkig ja, jy gaan vir die program moet koop, want dit is 'n e-learning program. Hy gaan jou letterlik leer stap vir stap vir stap hoe om alles te doen en aan te pak. En ek is amper 2 jaar in hierdie besigheid en ek leer nog steeds elke liewe dag nuwe goed. So I would say it's a fucking bargain. Is dit daai blueprint storie? Dit is die blueprint storie, ja. Maar ek moet vir jou sê, as jy daai blueprint actually volg soos wat dit bedoel is om te volg, dan gaan jy 'n sukses maak van hierdie besigheid. Dit is nie net 'n klug nie. Ek meen, daai blueprint het al oor die 100 six-figure earners in ons community gemaak. Six-figure earners wat in dollars six figures geëarn het. Six figures beteken oor die 100 000 dollar en meer. En dit is alles te danke oor omdat ons dit kan regkry met master resale rights om letterlik daai produk wat al klaar gecreate is net so te vat en herverkoop om iemand anders te help leer om hulle besighede ook te begin, en ek het letterlik net een keer daarvoor betaal. Ek kry ook six figures, dit begin net na die koma. Jy bedoel seker komma. Jy sien, dit is hoekom ek in my lives Afrikaans praat, want ek was 'n Afrikaanse onderwyser, so maklik soos dit. Goed. Ja, en daar het ons basically al klaar my volgende ding geantwoord, want "You've tried things before and didn't succeed." Ja, ek het ook al baie. Ek het TEFL gedoen byvoorbeeld en dit het ter duisende ure vir my gevat net om miskien $1.25 terug te kry. En dan is jou geld nog gecap ook, so jy moet ten minste tot by 30 dollar kom voordat jy jou eie geld kan uitkry. Maar nou, ek het nie nodig om te cap nie, ek het nie nodig om my wins te deel nie. Ek kry 100% wins en sodra iemand 'n produk koop, is dit instantly in my bankrekening, want it's global. So ja, fake stuff, stealing desperate people's money. Daai was ook ek gewees, want ek het geweet ek gaan iets nodig hê wat nie my tyd verder gaan steel nie, wat my in die eerste plek in US dollars gaan betaal. En in die tweede plek, ek het nie, of in die derde plek bedoel ek, eerste, tweede en tweede, eerste, tweede en derde plek. Ek het absoluut, regtig absoluut geen experience gehad van aanlyn goed of hoe om geld te maak aanlyn nie. Ek het geweet hoe om te Google, ek het geweet hoe om te YouTube en ek het geweet hoe om e-mails te stuur. Dit was dit. So met die gevolg is ek het eventually by 'n crypto scam beland wat my letterlik R30 000 gekos het. Want ek het 'n investment gemaak en dan sê hulle ook vir jou na 30 dae kry jy jou geld terug dubbel of triple of ek weet nie wat se stront alles nog nie. En letterlik 28 dae in die proses in, ek was 2 dae weg van my eerste uitbetaling af. Ja, jy sien hoe dit klim en everything is wonderlik. Maar 2 dae voor my eerste uitbetaling toe is die hele site net sommer gone. Spoorloos verdwyn, niemand weet waar's niemand nie. Niemand het enige kontakbesonderhede van enige iemand nie. En daar's hy. So toe moes jy nou maar net vrede maak daarmee. So toe was ek nog meer banger vir enigiets aanlyn, want juis omdat ek nie daai experience het nie. En ek wou juis iets kry wat nie my tyd gaan steel nie, want toe ek virtual assistant poste voor aansoek gedoen het, veral in Amerika, want ek wou graag in US dollars betaal word ook, want dit stoot jou salaris net soveel keer meer op. As jy dan remote jobs aansoek doen in Amerika vir virtual assistant goeders, dan moet jy hulle tye ook werk. So dit beteken werkstyd vir hulle deur die dag is slapenstyd vir my in Suid-Afrika. En daai het ook nie vir my gewerk nie. So tot ek eventually, toe het ons baie hard gebid en baie lank gesoek en gevra vir die Here om ons op 'n pad te bring wat ons gaan help om uit hierdie situasie uit te kan kom, maar wat ons nie gaan dreineer en nog meer geld gaan kos nie, want ons het regtig nie die geld om te mors nie. Ek meen, ons kom klaar skaars skaars klaar, jy weet. Ons moet maar gebudget het vir groceries ook en dan moet jy maar van die goed maar terugsit, want jy kan dit net nie bekostig nie. En dan is dit nie eers luxury goed soos sweets of chips of iets nie, dit is basic necessities, kos. Anyway, en eventually een aand lê ons in TV kyk en ons scroll toe nou op TikTok. Ek was nie 'n baie groot TikTok fan aan die begin ook nie. So ja, en vandag bestaan my hele besigheid uit TikTok uit. Ek meen, dit is ook soveel baie ander goed wat mens geleer het, nie net hoe om jou besigheid te begin en te launch en geld te maak nie. Jy leer soveel baie ander goed ook. Anyway. En dit is toe nou juis waar ek toe nou gedink het, okay, dalk is hierdie die opsie, en ons het toe nou gevra vir die Here vir leiding en hy het eventually geconfirm dat hierdie is die pad wat ons dalk moet stap, jy weet. Okay, ek het toe nou free webinars ook deelgeneem, want dit was my baie belangrik om nie dadelik eers net in te gaan en te ja nie. Ek wil letterlik hierdie keer van al my feite seker gemaak het. So ek het so 3 of 4 webinars deelgeneem en eventually het ons toe nou die geleentheid gekry om vir my die Launchpad program te kon aankoop en ek kon met hom begin leer en begin, en dit is juis uit hom uit wat ek toe nou geleer het hoe om my online store ook te begin. Anyway, toe, soos ek aan die begin ook gesê het, so 7 maande, 6, 7 maande into my journey, toe kry ek 'n boodskap van 'n vrou af op die free ad sites wat ons gebruik, wat gevra het vir die hele program, en ek het toe nou net die Launchpad beskikbaar. So ek het toe nou iemand gevra vir hulp om my te help om vir die kliënt wat vir my gevra het dan die hele program te kan kry. Want ek weet in die training het hulle gesê dit is moontlik vir so iets. En ons het dit toe nou gedoen. Ek het toe nou die $900 program, ag nee, ja, die $900 program vir haar in die hande gekry en dit is toe net daar wat ek met my een keer se $129 investment jump na $900. So ek het letterlik vir 6, 7 maande nie 'n sent gemaak nie en toe ewe skielik toe kry ek 9 keer my investment terug. Anyway. Maar ja, dit is my sad story. As enige iemand kan relate, dan drop daar 'n light in die comments of gee daar 'n hint van wat jy al oorgekom het of jy al in so 'n situasie was. Ek sal bitter graag wil weet dat ek nie net die enigste een is daar buite wat al vir 'n online scam geval het nie en dat dinge actually vir ander mense ook gebeur het soos wat dit vir my gebeur het, as jy verstaan wat ek bedoel. Ek nie alleen is en dink everything is just my fault nie. So lyk my, ja, is nie comments nie. So lyk my ek is maar die dom een dan. I don't know. Dalk het ek net nie hard genoeg geleer op skool oor hoe die tegnologie ding werk nie. Want lyk my almal hierop is ewe skielik experts. Anyway. Okay, oor die copy and paste ding, soos wat ek vanoggend in die video gesê het. Ek gaan letterlik my 2-hour workday is letterlik van in die oggende opstaan, dan kyk ek 'n 5-minute daily training video en Dan gaan ek na free ad sites toe wat al klaar vir jou gegee is, ook 'n lys, 'n hele lys van oor die 200 wat jy kan nog gaan kyk. En dan is daar content wat al klaar vir jou gecreate is wat ek dan nou net vat uit 'n Word dokument uit en ek gaan copy die hele ding en ek gaan paste hom op die free ad sites. Daai doen ek so vir so 10 plekke op 'n dag, so dit vat omtrent so 45 minutes to 'n uur. Nee, seker 30 minutes to 45 minutes. Ja, dis nie so lank nie. Anyway. En dan obviously maak ek three pieces of content vir TikTok wat hulle ook letterlik vir jou elke stap van die hooks, van die hoe om dit te doen, hoe om dit te angle in die daily training video's verduidelik sy ook vir jou stap vir stap hoe jy dit kan doen en hoe jy dit kan toepas en al daai lekker dinge. So ek het nie eers nodig om 'n dag te wonder oor die what is going on of wat die hel gaan hier aan of wat moet ek doen of wat moet ek sê of waar moet ek gaan of sulke goed nie, want al my goed word klaar vir my gecreate ook basically. Ek moet dit net gaan relay, as jy verstaan wat ek bedoel. So ja. Ja, en ook soos ek aan die begin gesê het, hierdie system het nie eers nodig vir enige iemand om jou te recruit nie. So as iemand jou al gerecruit het, dis 'n scam. As iemand jou al ge-DM het, is 'n scam. Daai kan jy maar net sowel blok. Ek DM ook glad nie. Mense kom na my toe, ek gaan nie na hulle toe nie. Ek verlaat nie eers my huis nie. Ek tel nie 'n foon op nie. Ek gly nie in DM's in nie. Ek gaan klop nie aan deure nie. Ek bother nie friends and family nie. Ek recruit nie mense nie. Al wat ek letterlik doen, is ek run my besigheid en ek help ander mense hulle besighede begin ook. Dit is die hele crux van my storie. It's a structured done for you online business with master resale rights. Met ander woorde, omdat jy die regte het om die produk weer te herverkoop of om die produk te verkoop. Okay, ja, daar is sekere goed wat jy nie mag verander nie, soos die naam mag jy nie verander nie, die uitleg mag jy nie verander nie, die prys mag jy nie verander nie, sulke tipe goed wat kom saam met master resale rights. Maar omdat jy master resale rights saam met elke liewe program kry, beteken dit jy maak 100% wins. Wat beteken ek maak minimum 'n $100 inkomste per program. Jy weet, dit's of $100 of 300 of 600 of $900, maar een van daai maak ek ten minste. As dit nie, daar is mense in die community wat ek vanoggend gesien het wat 900 en $100 verkoop het gister, 20 hours ago. So daai is soos 'n $1000 daar sak toe en vir 'n Suid-Afrikaanse mamma, single mamma wat gesukkel het met dit, sy sê self dit maak 'n moerse verskil. Which you can imagine. Ek meen, as jy ewe skielik in 'n dag se tyd R16 200 kry. Daai was nie eers my salaris nie. My salaris was nie eers dit nie. My grootste salaris, dink ek, was R8000. So ja. En dit is basically heeltemal die crux van my storie. It's beginner friendly, daar's step by step guidance. Training is included, so jy het actually regtig geen experience nodig nie. Ek het begin met geen experience nie. Ek het begin met geen produkte nie. Jy het nie produkte nodig nie. Jy het nie nodig om in enigiemand se slide DM's te slide nie. Al wat jy letterlik moet doen, is elke dag drie video's maak wat jou storie vertel. En glo vir my, mense daar buite, jy is nie die enigste een met jou storie nie. Daar is ander mense wat met jou presiese storie kan relate en met jou 'n connection kan maak. En dit is presies wat hierdie program jou leer ook. So, to end it off with, I'm not here to sell you any dreams. I'm not here to lead you into a scam. Soos ek sê, my blueprint is verniet. Die stelsel waarop ek hardloop, is verniet. Ek het nie eers ekstra betaal vir dit nie. Die community waarin ek deel is, is elke liewe dag active besig. Ek meen, daarso is 'n minuut terug tot, jy kan gaan kyk tot van die begin van hierdie community af, daar's is content wat daarop is. En elke liewe dag is die creator van hierdie program in die community available en beskikbaar en ek weet presies waar om haar in die hande te kry as ek haar nie in die hande kan kry nie. So sê julle nou daar buite vir my, nê. Nee. As dit alles so werk dat mens nog steeds enige iemand enige tyd in die hande kan kry as jy sukkel. Jy kan enige tyd enige iemand 'n vraag vra in die community en hulle sal jou dadelik kan help. Ek kan vir Michelle O'Neil e-mail stuur en sy sal my eventually antwoord. Ja, dalk binne 24 uur, maar onthou die time difference ook, né, nee, die time zone difference bedoel ek. Nou, vir iemand wat al deur scams geval het en al so baie shit verloor het in my lewe as gevolg van onkunde actually en nou geleer het hoe om Johantjie soek Sassa, share the live. Baie dankie, Johantjie. As nou daai tyd toe ek in die crypto ingegaan het. Kom ons stel dit nou maar so, want daar was nie regtig enigiets nie. Soos ek sê, hulle het ewe skielik net overnight spoorloos verdwyn. En daar was geen manier hoe jy voor dit al enige een van hulle in die hande kon kry nie. Enige een van hulle kon kontak nie. Daar was nie eers 'n e-mail op die webwerf wat jy kon kontak nie. Daar was nie 'n nommer nie, daar was nie 'n adres nie, niks. Justin. 2, 3 years. Is it 2, 3 or 23 years? Justin and forget. Huh? Ek dink ek moet hoog wees om dit te verstaan wat jy daar sê, my maat. Anyway. My vraag wat ek wil vra is, nê. Nee, as jy dan nou in 'n program belê het wat jou nie ooit weer enige sent gevra het nie en hulle leer jou elke dag stap vir stap en elke dag is die creator in die community beskikbaar en elke dag is daar vir jou training video's wat jy kan kyk en elke week of elke 2 weke is daar live webinars wat hulle doen en elke twee keer 'n week is daar tech calls. Hulle doen tot vir jou 'n done for you setup. Justin, I will. En ek verstaan nie hoe, my mind kan dit nog steeds nie verstaan hoe kan dit 'n scam wees nie. Maar die kripto waarvoor ek al R30 000 verloor het en dit nooit weer daai geld gaan terugkry nie. Ek meen, een kliënt het my 9 keer my geld teruggegee. Een. So, I'm just saying, jy weet, as jy nie weet waaroor 'n ding gaan nie, gaan doen eerder jou navorsing voordat jy kom kak praat op ander mense se goed. Of kom nasty comments los of kom wise guy probeer speel deur te dink jy weet alles, maar jy het nie eers eintlik 'n freaking clue nie. Dit is eintlik dan die hele ding waarmee ek julle wil los vandag en oor die naweek en ek meen vir die res van jou lewe. If you can't be nice, don't say anything at all. Just scroll on by. Ons is nie daar om mekaar af te breek en seer te maak nie. Ek meen, die lewe is klaar fucking seer genoeg. Sou jy nie sê nie? Eerder, ek moes vir 17 jaar van my lewe moes ek maar nou maar gesit het in 'n 40-hour work week en gedink het dit is nou maar hoe dit is. 'n Maandelikse salaris weg in 'n week. Dit is nou maar hoe dit is. Tot iemand net vir my gewys het, weet jy wat, dit is nie hoe dit is nie. Dit is nie nodig om so te lewe nie. Daar is beter opsies daar buite. Opsies wat vir jou actually regte gee en jou eie ding laat begin en jou eie inkomste kan bou. Om jou eie legacy te kan los. Om jou eie lewe te kan lewe. Jy het nie permission nodig nie. Jy het net 'n decision nodig. En as jy dan belangstel om te kyk na my blueprint, soos ek sê, hy's 100% free. Ek vra jou nie geld vir hom nie. As jy wil gaan kyk wat my blueprint alles sê en wat hy alles verduidelik en hoe dit alles werk, gaan kyk daarna. Die link is in my bio. Jy kan net dit gaan klik. Sodra jy jou e-mailadres insit, gaan jy dit dadelik kry en jy gaan dadelik na 'n video gevat word wat vir jou van die creator verduidelik hoe die stelsel werk. En ja, as jy wil leer hoe om jou eie besigheid te begin, hoe om jou kliënte na jou toe te lok, hoe om 'n aanlyn inkomste te maak wat 100% wins na jou sak toe bring en hoe om dit alles reg te kry in net 2 ure 'n dag, dan gaan jy ongelukkig vir die e-learning program moet betaal, want ek moes vir universiteit betaal. Ek moes vir TEFL se kursus betaal. Ek moes vir kursusse op Udemy wat ek gedoen het, moes ek betaal. En hoeveel ander mense betaal vir kursusse online om hulle skills te leer, om hulle beter te help, maar dan actually kom jy net fucking nêrens? Ek kan dit nie verstaan nie. Maar die eerste ding wat jy wil kom gooi is: "Dis 'n scam, dis 'n scam, dis 'n scam." Hardloop na mamma en pappa toe. Al wat ek net sê is, do your research, do your own research. Moenie net glo alles daar buite is 'n scam nie, want in actual fact alles daar buite is nie 'n scam nie. Ja, daar is moerse baie scams daar buite. But some stuff is real. En hierdie besigheid is real. Want hy's aan niemand anders se naam gekoppel behalwe myne nie. Ek werk vir myself. So ja. Fluit fluit, my storie is uit. As daar enige vrae is, is dit nou jou tyd om te aanvraag. As daar enige vrae is, is dit nou jou tyd om te vra sodat ek kan antwoord voordat ons goodbye sê. Ek gaan daai 2 3 years Dagestan and forget gaan kyk of whatever dit is, don't worry. Maar ja, dit is my storie. Lyk my nie daar is enige vrae nie. Dan sê ek vir julle almal baie dankie en dan onthou, volgende week Vrydag is ek weer live en dan, o ja, amper vergeet ek, amper vergeet ek, amper vergeet ek. Volgende week verjaar ek. So ek is besig om aan iets te werk. Ek's amper klaar met hom. Ek is besig om aan iets te werk om vir my verjaarsdag 'n free gift uit te gee vir my hele e-mail list. So as jy op my e-mail list is al klaar, dan gaan jy obviously die free gift in jou inbox kry. Donderdag stuur ek die birthday e-mail uit, want ek verjaar Donderdag, en dan Sondag stuur ek 'n newsletter uit wat jou ook herinner na die free gift toe. Maar die free gift is net vir 'n time limited ding only. Okay. Hy gaan net free wees vir 'n kort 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 tydperk, want ek verjaar nie die hele jaar nie. Hy gaan letterlik net verniet wees vir 'n kort tydperk. Daarna, as jy jou hande op hom wil kry, gaan jy moet betaal vir hom ook. So, ek stel voor, jy gaan nou na my profile toe. Gaan klik op die link in my bio. Gaan kry jou free blueprint wat vir jou al die stappe gaan verduidelik van hoe my stelsel werk en hoe jy joune kan begin ook. Dan gaan kyk jy die video van my mentor. Dan gaan lees jy maar net deur my webwerf. Ek meen, jy hoef niks te koop dadelik nie. Ek meen, jy hoef glad nie eers iets te koop nie. Jy kan eventually net unsubscribe. Ek gaan nie eers weet jy het geloop nie. Kyk deur my webwerf, jy het regtig niks om te verloor nie. Ek stuur elke Sondag newsletters uit wat vir jou so 'n bietjie behind the scenes gee, so 'n bietjie community wins, so 'n bietjie wat in die program aangaan, al daai lekker dinge. Ek stuur vir jou gereeld webinar invites uit. As daar 'n free webinar is, dan weet jy heel eerste voor enigiemand anders. En soos ek sê, volgende week gee ek 'n freebie ook weg. So. Dit is die crux van die storie. As jy al klaar in my newsletters is of in my stelsel is, in my leads is, dan gaan jy obviously al klaar die freebie outomaties kry. Maar anders moet jy seker maak, as jy daai freebie wil hê wat worth $27 is, dan gaan jy moet na my webwerf toe gaan om dat ek jou e-mail kan hê sodat ek dit vir jou kan stuur. Anders hoop ek julle het 'n fabulous naweek en 'n wonderlike Vrydag en moenie te hard kuier nie. Ja, volgende Vrydag maak ons weer so selfde tyd, selfde plek, weer hier 3 uur op TikTok en dan is dit birthday surprise specials en al daai lekker dinge. So, maak seker jy join dan, maak seker jy follow, want ek gee elke liewe dag 3 video's vir jou wat vir jou presies verduidelik stap vir stap hoe my stelsel werk, hoe dit my lewe verander het en hoe dit jou nou ook kan verander. So, if you don't believe me, you don't have to take my word for it. Check it out for yourself. Follow me en dan gaan ons van daar af. Julle moet 'n fabulous Vrydag hê en 'n wonderlike naweek. Stay safe out there en dan sien ek julle volgende week, selfde tyd, selfde plek. Bye.